Love and blessings. Het voel baie goed om terug te wees. Ek vertrou almal is goed en wel. Deurgedra en uitgespaar. Daai is baie groot woorde wat min mense wil gebruik. Ek bedoel, hy woorde val nie in baie mense se kaliber nie. Ja, ek joke net. Satan is 'n master van bedrog en hy het musiek vir eeue gebruik om mense te verlei en te mislei. Hy weet dat musiek die krag het om ons gedagtes, ons emosies en ons aksies te vorm en hy het hiphop gebruik om sy boodskap van duisternis, rebellion en self-destruction te versprei. So hy gebruik baie rappers. Soos as jy na 'n rapper se musiek luister, jy sal een van daai drie eienskappe sal jy kry en hulle is net baie, hoe kan ek sê, hulle messages is baie wicked. So as kunstenaars het julle 'n magtige platform om miljoene te beïnvloed en te inspireer. Maar met groot mag kom groot verantwoordelikheid. Vandag wil ek met julle praat oor die lirieke wat julle skryf en die boodskappe wat julle oordra en die master wat julle serve. Baie van hierdie lirieke verheerlik geweld, seks, materialisme en the list goes on. Julle rap oor moord, rooftog en die vernedering van vroue. Julle bevorder 'n leefstyl van selfsug, greed, rebellion teenoor mag en autoriteit. Maar wat julle dalk nie besef nie, is dat hierdie lirieke is nie net onskuldige woorde nie. Hulle is saadjies wat op die harte van julle luisteraars kan neerstryk. Nou, maar kom ons dive diep in dit. Soos Satan gebruik baie van die rappers om sy boodskappe oor te dra en is eintlik power hoe die mense nie sy tactics kan evalueer nie. Ek bedoel, hy maak dit baie eenvoudig. Hy is technical, maar nie so technical nie. Ek bedoel, elke generasie gebruik hy maar dieselfde tactics soos wat hy in die begin moet gebruik het. Kyk, Jesus het even gesê sy motief is net om te steel, om moord te maak en om te destroy. Daai is sy enigste fokus wat hy het. So miskien as die mense meer oplettend is van wie hy eintlik is, sal dit baie maklik wees om teen hom te staan. Ek bedoel, as jy opponent study, ek bedoel, hy maak dit maklik. Daar's baie voorbeelde soos hoe hy wat hy gebruik het. Maar kom ons dive deep in it. Culture vat my en ek die man. Culture is 'n goat. Ja, nee, hy is. King. Hy is. So die man Culture en Ziggy het nou net Kyk Uit release. Kyk Uit 'n music video release, moet ek sê. Hoe was daai julle experience, bro? Het was goat het gewees, het was guys do. Yeah. You know this. What's your thing? What's your thing? See the guys doing the things over there. And we got the people inside doing the corporate thing. You know this. What's your thing? What's your thing? Is 'n appel en hy's toe ek gesluis het gerealiseer dat ek moet alles vir ek kan sacrifice. Ek vat die risk, ek roll die dice, hy's maar net deel van life. Ek wys op promo en B en hy is my blood brothers. Geen die bom van die bietjies, die ons is maar Vir jou tong wat klap, sal stiek met die mes. Ek sal lang al doen in die Kaap, want ek wil nie nog flex. Laat hom toe in het van sy klop, want hy bly my test. Kry sy sonneste boel van KZN possess. KZN, ek is gestres. Van sy tong, sal stiek met die mes. Ek sal lang al doen in die Kaap, want ek wil nie nog flex. Laat hom toe in het van sy klop, want hy bly my test. Ja, so moet kyk op sy lyn het, hoe gaan jou familie in danger het. En so en ek bly je treed, hoe kan sy beef met my wil het, is amper soos sy wild in die duivel rip. Langs jou kop moet 'n Bybel lê, jou kop sal langs aan die pyvel lê. Ek weet ek is in 'n pyn in die ass, 'n boekie man, jy bly in possess. En my sê jy bly aan 'n mis, ek is 'n gemos so hier bly 'n mis. Jy sal sy freak en ons praat hier van kies. Hy kan ek af van my tani bits, teen my moet sy 'n arme hit. Ek dink jy meen nie, ek dala net. Jou guns moet aan nou arme hit. Sy weet aan nou ek dala net, sy kan fokol maak, sy kala net. Sy kom aan nie met jou mumble rips, maar ek is in die jong waar te sit. Sy kan moet sien dat ek staan vir rip, tot in die lewe sy broer se hit. Balaclava en ek op 'n beach en ek kom asof ek 'n bazooka het. Vir jou tong wat klap, sal stiek met die mes. Ek sal lang al doen in die Kaap, want ek wil nie nog flex. Laat hom toe in het van sy klop, want hy bly my test. Kry sy sonneste boel van KZN possess. KZN, ek is gestres. Van sy tong, sal stiek met die mes. Ek sal lang al doen in die Kaap, want ek wil nie nog flex. Laat hom toe in het van sy klop, want hy bly my test. Nooit sal ek like aan missie broer. Baas put ek het gaat oor jou kop net so 'n missie broer. My hitlist wat ek afkot sek so die repetisie raak missing ook. Phone vir join al die rappers join ons gaan deeltyd werk soos gaan myne toe. Sit sien nou mos laat byle ook vir 'n stil broer. Alles goed sien wat ek al se drop en jump op beats en dan fuck ek het op. Laat ek het af broer, nou moet se pik. Sy sê push tel ek tyd op. Rappers al vat geap so stop. Ek kan sien dat dit sy met my nie, wat ek kan sien dat jou motie lok. Net raak mal as ek al se drop. 16,000 sal ek jou sok. Net so kos het ek rappers op. Step met Jesus maak gebruik bro. Hy sien tyd wat ons mense roep. By my siewende drop. Oral kan ek like die steppie van hoekom ek dak vir my op. Soek hoe ek deel, net so 'n CD wat plat is. So wat is jou kopie skop. Vir jou tong wat klap, sal stiek met die mes. Wanneer julle vir Satan deur julle musiek self, doen julle nie net julle luisteraars skade nie, maar julle doen ook julle self skade. Julle maak julle self oop vir demoniese invloede en julle loop die risiko om julle eternal salvation te verloor. Die Bybel sê, want wat sal het 'n mens baat as hy die hele wêreld verwerf en sy eie siel verloor? So dus die boodskappe wat hulle nou stoot, hulle mag dalk dink dat dit nie impak het nie, maar langtermyn gaan dit die ouens vang. Maar hier is die goeie nuus. Julle hoef nie Satan te serve, julle kan julle platforme nog steeds gebruik om God te serve in plaas daarvan. Julle kan lirieke skryf wat hoop, liefde en verlossing bevorder. Julle kan julle musiek gebruik om mense te inspireer om vir God te lewe en om sy koninkryk te soek. Die Bybel sê, want die woord van God is lewendig en magtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur toe tot die skeiding van die siel en gees en van die gewrigte en die murg, en is 'n onderskeider van die gedagtes en die voornemenis van die hart. En daai is Hebreërs 4:12. So dis vra ek vir julle, vir al die kunstenaars, om noukeurig en net om noukeurig na die lirieke wat julle skryf en die boodskappe wat julle oordra te kyk. Onthou dat julle die krag het om gedagtes, emosies en aksies van julle luisteraars te vorm. Gebruik eerder julle platforme om God te serve en om sy koninkryk te bevorder. Ek bedoel, julle gaan all out vir die adversary. As julle daai selfde energy maar net kan gee vir die myn ou. Ek bedoel, ek glo julle sal julle eintlike purpose kry. Huidiglik is daai dit is nie dit nie. Ek bedoel, julle sit net musiek uit wat demonies is. En dis baie hartseer om te sien hoe hulle 'n groot audience het wat hulle beïnvloed met die verkeerde goed. Dit is baie hartseer om te sien. Shall we continue to live in sin that grace may abound? God forbid. So hou hierdie jong man nou in gebeure en ja, kry shalom.